Goeienaand en baie baie welkom by hierdie Graffiti aanlyn kuier. My naam is Leonie van Rensburg en namens Tafelberg Uitgewers en Graffiti hoop ek julle gaan die aand saam met ons geweldig geniet. Dis vanaand vir ons 'n groot groot voorreg om Marita van die Vyver al die pad van Frankryk af by ons te hê. Goeienaand Marita en baie welkom. Goeienaand almal. Marita en ek kom al 'n lang pad saam. Ek onthou ons heel eerste bekendstelling was toenter jare terug met Grietskryfers Sprookie, as ek reg onthou, Marita. Jy is reg, ons het fisiek lekker gekuier na die tyd nog daar in 'n hol in Pretoria. Ek onthou dit. Hopeloos te veel gekuier daai aand, maar nie te min. En hierom met Marita te gesels is Phyllis Green. En Phyllis, soos julle weet, is die redakteur van Sari se Boekeblad. Baie welkom vir jou, Phyllis. Baie dankie en Marita, ek is so dankbaar dat ek met jou kan gesels oor hierdie boek, want dit is regtig vir my een van jou bestes. Ek sê dit elke keer vir jou en elke keer verstom jy my as daar 'n nuwe boek op die rak kom. Baie dankie. Nou, 'n baie lang brief van my dogter is ook beskikbaar in Engels en die titel is A Long Letter to My Daughter en is beskikbaar online by www.graffitiboeke.co.za sowel as by ons winkel in Zambesi Junction. En onthou, as jy bestel binne die volgende 3 weke, ons gee jou baie tyd, kry jy 20% afslag. So moenie wag nie. Maar nou, julle het definitief nie na my kom luister nie. Geniet die aand saam met ons. Ons praat later weer. Lekker kuier. Marita, ek moet sê, hierdie boek het my ongelooflik geroer, want jy raak aan verskriklik baie dinge wat ek dink ek en jy kom so uit dieselfde generasie uit. So ek kon vreeslik baie van die goed waaroor jy skryf, geskiedkundige gebeure, maar selfs ook van die dinge wat gebeur het aan huis by julle, wat 'n persoonlike invloed gehad het op jou lewe, kon ek verskriklik meelewing hê, want ek dink ek het half dieselfde tipe ervaring gehad. So ek identifiseer baie sterk met die verhaal en ek dink regtig dat Mia is besonder bevoorreg dat haar ma vir haar so 'n baie lang brief geskryf het. Nou, my eerste vraag vir jou is, dit is 'n persoonlike brief, dit is 'n brief aan Mia, maar ons as lesers het die voorreg om ook hierdie brief te lees. Waarom die brief publiseer in boekvorm en nie net 'n baie lang gesprek hê met Mia nie? Wel, daar's verskeie antwoorde daarop. Die maklikste sal waarskynlik wees dat daar is dinge wat 'n mens eerder op skrif stel as om oor te praat. Ek praat ook ek skryf daaroor in die boek hoe soms is daar selfs 'n ma en 'n dogter wat 'n baie openlike verhouding het, is daar soms dinge wat jy, as jy lief is vir iemand om in die persoon se oë te kyk en iets te sê wat die persoon dalk kan seermaak, dan is dit makliker om 'n brief te skryf of minder moeilik. So dit is een van die redes. Die ander baie meer praktiese rede is, wanneer gaan jy ooit tyd hê om so 'n lang gesprek met jou dogter te hê en wanneer gaan sy tyd hê om so 'n lang brief te lees? So, dis al verskriklik baie druk op haar as dit alles net vir haar was. So ek het wel reg van die begin af geweet, ek skryf dit net vir my dogter. Ek meen, ek het van die begin af geweet, ek skryf dit om 'n boek daarvan te maak. Ek wou iets skryf, ek wou boek skryf oor my jeugjare. En in die proses vir my kind verduidelik waar ek vandaan kom. Maar ook baie weier vir almal wat nie meer almal wat daar was, maar wat vergeet het hoe dit was, en almal wat daarna gekom het, wat wou ek vertel van daai ander land. Die ander land, die verlede is 'n ander land, jy weet, dit is vir my, so ek het die baie lekker metafoor gehad, dat my dogter letterlik in 'n ander land groot geword het, sy is fysiek in 'n ander land, 'n ander kultuur en so, maar almal van ons wat kinders het, en jonger familielede en so, die wêreld waarin hulle groot word, en waarin hulle vandag lewe, die jong mense, is amper onvoorstelbaar anders as wat dit was toe ek groot geword het. En jy probeer, as ek skole besoek en ek praat met die jong mense in Suid-Afrika, dan kom ek baie gauw agter dat daar eintlik verskriklik baie is wat hulle nie weet nie. Marita, en die ander ding wat vir my, wat natuurlik 'n riem onder my hart is die feit dat jy hierdie boek in Afrikaans skryf, dit is ook beskikbaar in Engels. Maar Mia is Frans, so Mia gaan dit 10-1 in die vertaalde weergawe lees. Maar waarom spesifiek dit in Afrikaans skryf?
Dit was vir my, dit is hoekom het vir my baie goed is dat het wel vertaal is, want ek, ja, sy sal die Engels lees, sy sal te stadig aan die Afrikaans lees. Ek dink ek verduidelik het reg aan die begin, ek dink op die eerste bladsy, ek begin amper soos 'n voorwoord, ek sê, wanneer 'n ma 'n story van haar dogter wil vertel, of van haar eie story, haar eie kom vandaan, moet sy dit in die taal van haar hart te doen. En alhoewel ek elke dag tussen drie tale lewe, in Frans en Engels, en partykeer in een sin drie verskillende tale praat, is die taal van my hart nog steeds en nog altyd Afrikaans. So ek wou dit in die taal van my hart skryf, met die hoop dat dit wel vertaal sal word, en dat my dogter en ander mense dit ook kan lees. Want ek dink Engels en Suid-Afrikaners sal hopelik ook heel wat daarin vind om mee te identificeer. Ja, ek dink nie dit is per se 'n Afrikaanse boek nie. Ek dink dit is eintlik 'n baie universele boek en ek voel dat sy wykruite die is baie wyer as net Suid-Afrika. Ek is seker oorseese mense sal dit ook geniet. Marita, ons lewe regtig in 'n baie ongewone fase, tydsera. Dit is eintlik 'n gevaarlike era met die pandemie, want dit is 'n vyand wat jy nie sien nie. En ek wil juist vra, jy dra die boek op aan twee van jou vriende, aan Ryk Hatting en aan Harry Kalmer, en albei is relatief vroeg oorlede. Maar ek weet in my lewe het die hele pandemie ding het my nogal anders laat kyk na my eie sterftyd en ook na hoe ek leef. En ek wil by jou hoor of het hierdie situasie die waar in die wêreld homself nou bevind enigsins 'n invloed gehad in die feit dat jy wel hierdie boek nou aangepak het en ook dat jy gevoel het jy moet iets oor jou eie lewe skryf. Ja, dit het wel, wat in die eerste plek gebeur het, die boek, weens die pandemie, is die boek vinniger uit klaargeskryf as wat het andersins sou gewees het, want ek het baie meer intens geskryf. Ek het begin skryf, kort na ek my vorige roman, Grensgeval, klaargeskryf het, voor het Grensgeval gepubliseer is. Want omdat my boeke dikwels vertaal word ook, en dan word die vertaling uitgegee, die Engelse vertaling saam met die Afrikaans, is daar gewoonlik 'n lang periode, hele paar maande, soms so amper 'n jaar, vanat ek basis die laaste sin in die boek geskryf het, totdat dit uiteindelik verskyn. En dit is 'n periode wat 'n mens baie, baie angstig maak. So dan is my wapen maar altyd gewees om so gou as moontlik te begin werk aan 'n volgende boek, sodat my kop net op 'n ander plek kon wees. So dit is hoekom ek, dis een van die redes, en die impuls daarvan, wat kom al van 'n lang pad af, maar met die dat Harry Kalmer en Ryk Hatting doodgegaan het in die afgelope 3 jaar, en min of meer my ouderdom, my tydgenote, en dat daar so, ek het so baie van hulle werk gehou, en daar soveel wat ek nog van hulle graag sou wou gelees het. Dit het my die vraag laat vra, as ek môre moet doodgaan, wat is die een boek wat ek graag nog sou wou skryf het, wat ek graag sou wou agterlaat? En toe ek besef, wat is dit? Dit is aan die een kant om vir my kom vandaan, vir my kind te verduidelik, maar ook om vir myself terug te kyk na waar ek vandaan kom en vir mense te wys hoe dit was. So dit is ek het reeds begin skryf. Toe kom die pandemie en die inperkings en dit raak net erger en erger. Ons is nou in ons derde ene gisterand hier, so is ons vir die derde keer weer heeltemal ingeperk. Maar so toe ek geskryf het, dit het beteken dat ek al my ander inkomste, kan ek maar sê, en dinge wat ek normaalweg doen, boekreise, boekfeeste, kreatiewe skryfkursusse wat ek aanbied op ander plekke, die skole wat ek in Suid-Afrika besoek om kinders te aan te moedig om te lees, al daai goed het weggeval. Soos my inkomste is onder my uitgeruk, plus die feit dat die boekwinkels in Suid-Afrika toe was, jy weet, vir maande lank, Leoni sal weet waarvan ek praat, wat dit vir boekverkopers ook beteken het, en die verlies wat ons as skrywers gelei het. So skielik sit jy nou, en daar's net niks, skielik, jy hele dagboek is leeg, al die reise wat ek altyd doen. So ek het, die enigste manier waarop ek waarskynlik nie desperaat en depressief kon raak nie, was eenvoudig om meer intens te skryf as ek nog ooit in my lewe geskryf het. Ek dink dan moet dan iets uit hierdie ding
uit hierdie nare tyd uitkom. Ander mense het begin hikkel of tuin gemaak of jy weet ek dink altyd as mens iets kreatief doen wanneer dit sleg gaan met jou, dan het jy 'n reddingsboei. En vir my was dit nou maar die kreatiewe ding wat ek nou maar altyd na gryp as dit sleg gaan, is skryf. So ek het vinniger geskryf as wat ek andersins sou ek miskien nou nog besig gewees het. Ja, ons is baie dankbaar dat jy vinniger geskryf het, want ons kan nou vinniger lees. Een van die goed wat jy in die boek oorskryf is jou liefde vir Shakespeare en jy begin ook die boek met 'n aanhaling van Shakespeare wat uit The Tempest uitkom, What's Past is Prologue. Ek wil hê jy moet vir ons 'n bietjie vertel waar daai liefde van Shakespeare vandaan kom en dan waarom spesifiek hierdie aanhaling. Ja, wel die kort antwoord is dit was in my matriekjaar was The Tempest. Die Shakespeare stuk wat ons mens moet ons is Shakespeare ding gedoen het. En dit kom daar uit. En dit is natuurlik so ongelooflik gepas vir alles wat ek skryf. So dit hou direk verband met die feit dat dit iets is wat my gebeur en dit is The Tempest wat my liefde vir Shakespeare laat begin het as gevolg van 'n juffrou. Maar dit is ook terwyl ek nou so skryf, toe besef ek oor en oor, ja, hoe ek gevorm is deur die verlede. Ek het nie destyds die sin, ek ben as 'n mens in matriek is, jou hele lewe lê voor, jy besef nie werklik dat alles wat jy belewe is besig om jou te vorm vir wat jy eendag gaan wees nie. Maar ek het maar soos meeste skoolkinders, ek het maar gesukkel met Shakespeare, want is dit die vreemde oudheidse taal, en ek het die fliek Romeo and Juliet, Zeffirelli se Romeo and Juliet gesien, en dit was my baie mooi geweest, maar verder was dit moeilik om te lees. En toe het ek 'n juffrou gehad in Nelspruit Hoër wat vir ons hele klas aangemoedig het om te gaan Johannesburg toe te gaan met die skoolbus. Ek skryf daaroor in die boek hoe stout ons in die skoolbus was en aan die dinge om te gaan kyk na 'n play van Shakespeare. En daar as ons almal vir sulk opgewonde is eintlik nou maar om te vry en aan te gaan in die bus. Dit gaan nie eintlik oor Shakespeare nie. Ons is nou almal in die bus. Die eerste keer breek die bus is halfpad om sit daar en ons terugkom. En toe 'n naweek of twee later toe klim ons nou maar weer almal in die bus en ons gaan nou sports maak in die bus. Niemand is eintlik gepla met Shakespeare nie, maar dit is 'n manier om in die groot stad uit te kom en lekker stout te wees in 'n skoolbus. En ons kom toe daar aan en die ligte gaan af in die teater en daar gebeur net iets. Dis asof daar vir my soos die ligte afgaan, gaan daar vir my 'n lig aan. Want skielik besef ek, maar ek verstaan hierdie woorde wat hierdie akteur sê. Dis nie moeilik nie, dis asof jy 'n sleutel in jou kop draai en jy verstaan 'n taal wat jy gedink het jy verstaan nie. En as daai sleuteltjie eers gedraai is, jy weet dan mag hulle nie weer toe nie. Dan wil jy daai deur weier oopmaak. So ek dink dit is wat daar gebeur het, is ek het besef, ek het nuuskierig geraak oor Shakespeare en ook oor ander so van oudtydse moeilike skrywers. En daarna het ek op universiteit wat ek nou nie in hierdie boek oorskryf nie, het ek onder andere drama gestudeer en Engels, so ek moes baie Shakespeare lees. Maar dit het daar begin, is my iets oopgemaak en ja, 'n wêreld oopgemaak. Tot vandag toe het ek so 'n dik boek langs my bed met al Shakespeare se dramas en sonette. Ek moet sê ek deel daai liefde met jou, want my matriek Engelse onderwyseres Mrs. Nikki Eys het vir my presies daai selfde ding gedoen as wat jou onderwyseres gedoen het. Daai sleutel gegee om die liefde vir Shakespeare oor te maak. En ek dink die interessante ding van Shakespeare vir my is dat so baie van wat hy skryf is eintlik nog steeds so relevant. Dis eintlik ongelooflik. Dis ongelooflik as jy dink 500 jaar gelede dat dit so relevant kan wees. En dat die taal so mooi bly, dat jy die manier wat hy skryf, die taal, hoeveel van ons alledaagse gesegdes in Engels kom eintlik van Shakespeare af. Dit is net, ek kan verstaan dat mense spekuleer dat dit net een mens kon gewees het, want skryf jy, want jy kan amper nie glo dat een mens soveel wonder kon geskep het nie. Maar ek hoop wat jy nou gesê, ek hoop daar is juffrouens, onderwysers wat luister na ons vanaand, want ek dink daai ding kan 'n mens nooit genoeg beklemtoon hoe een onderwyser jou lewe in 'n ander rigting kan stuur, né? Ek meen ek het ook my Franse onderwyseres gehad wat ek in die boek ook oorskryf. Marita, nou hierdie is 'n memoir. Jy beskryf jou lewensreis. Dit is intens persoonlik. Ek meen al skryf jy oor allerhande ander goeders daarin, dit is oor jou lewe wat jy skryf.
Was het moeilijk voor jou? Dit was baie moeilijk. Want ek kon nie wegkruip agter fiksie nie. Ek het al vele kere in my lewe oor dinge geskryf op 'n fiktiewe manier, klein stukkies, episodiekies uit my lewe ingewerk in my fiksie. Iewers in hierdie boek stel ek, dis rosyntjies. Dis die druiwe is wat regtig gebeur in jou lewe, maar jy moet dit verander as jy dit in fiksie dan maak jy rosyntjies daarvan. Maar nou sit ek skielik nou is dit nie fiksie. Jy kan nie, ek kan nie wegkruip nie. Ek het nie die kop uit gehad van fiksie nie, waar jy kan sê, dis alles net 'n story nie. So ja, dit was baie moeilik. Die moeilikste, wat het makkeliker gemaakt het, minder moeilik, is dat ek nie net op my verbeelding of staat gemaakt het nie. Daar is mos daar dinge wat gebeur het. Ek moet net besluit wat om daar uit te skryf. So dit was nie vir my die moeilike ding nie. Maar wat het moeilik gemaakt het, was die feit dat jy heeltyd bewus is, jy skryf, ek moet my story vertel, maar ek moet nie inbraak maak op allemaal rondom my se stories nie. Jy weet dit, hoe vertel jy, hoe stap jy op daai koord om my story te vertel, en ek meen ek is nie eiland nie, ek het nie alleen gelewe, ek het familie, ek het skoolvriende gehad, ek het onderwysers, ek het al die dinge, en hoe vertel jy jou story op jou manier, jou waarheid, wat subjektief is, om nie te veel inbraak te maak op ander mense se stories nie. Dit was my groot uitdaging. Ek kan dink. Marita, maar jy het nou so vinnig geraak daaraan ook. Jy put, wanneer ek jou ander verhale lees, jy put baie uit jou eie lewe en ook uit gebeure uit jou eie lewe om vir jou karakters sekere eienskappe toe te dig en sekere gebeure te gee wat gebeur het. Is dit 'n manier om sin te maak van jou eie lewe? Ja. Heel waarskynlik, daai poging, nie dat die mense ooit heeltemal reg kry nie, maar ek skryf daarin ook in 'n baie lang brief vir my dogter, hoe ek het baie ander skrywers se memoirs gelees die laaste ruk, om my 'n bietjie te inspireer, en ja, net te kyk, hoe doen die mense, hoe het ander skrywers gedoen, hoe skryf 'n skrywer wat sy lewe soms in fiksie gebruik, hoe doen jy dit nou as jy nie fiksie skryf, en een van die skrywers wat ek spesifiek aanhaal is Philip Roth, en sy fiksieboek, sy autobiografie met die titel The Facts, die feite, wat hy spesifiek op 'n baie interessante manier aangepak het, hy het gegaan na al die stukkies, hy het oor en oor sekere episodes in sy lewe in verskillende boeke gebruik, en hy het in sy autobiografie The Facts spesifiek teruggegaan na hierdie stukke wat hy reeds gebruik het, en gesê, maar dit is wat regtig gebeur het. En dan in die heel laaste episode kry hy sy alter ego, Zuckerman, wat vir hom sê, maar wat 'n wonderlike, wat die skrywer antwoord, en sê, julle skrywers, julle wil altyd sin maak uit alles, maar dit werk nie so, en 99% wat met my gebeur, as 'n gewone mens, kan ek nie sin van maak nie. So dit was my baie lekker, die gesprek tussen die skrywer en sy karakter, ja, ons skrywers, dit is 'n sonde, miskien meer as ander mense, ons soek sin, want ons wil stories daarvan maak, ons wil sin daarvan maak, en jy kan nie altyd nie, daar is randomness ook, loekrake dinge wat gebeur in die lewe, en ek het toe met die skryf hiervan gedink, okay, ek gaan ook probeer om van daai dinge in te bring in my lewe, wat ek nie van sin kan maak nie. Marita, wat my geweldig beïndruk het, is dat jy het van baie jongs af geweet, jy wil 'n skrywer word. Dit was jou grootste droom, en jy, ten spyte van die feit dat jy niemand geken het wat 'n skrywer was nie, en daar was ook niemand in jou familie wat 'n skrywer was nie. Daai droom, is net, dit is wonderlik dat jy dit absolute vlerke gegee het, en hier sit jy, jy is 'n skrywer. Ja, weet jy, dit is beteken nog, voel het nog vir my onwerklik. Dis een droom, ja, dis seker meer as, ek wil nie die woord roeping gebruik, want het klink so, soos een sendeling, maar ja, dit is so iets, ek dink, ek was baie gelukkig geweest, gelukkig in die sin van lucky, fortunate, dat ek van so jong ouderdom af, dit geweet het, want baie, die meeste jong mense weet nie, dit het ek eerst besef, toe ek self een ma word, en kinders groot maak, het besef, maar hulle het eintlik nie clue wat hulle wil word nie, tot die weet, die seuns eerst na hulle uit die skool het is, Mia daarom so hier teen laat hoërskool begin weet, maar ek dink dit te doen met my ma,
wat van sy so lang terug soos sy kon onthou was sy 'n verpleegster word. En dit was en sy was 'n verpleegster. Sy kon nie dwars deur haar lewe as verpleegster werk met die onmoontlike ure wat hulle gehad het om sy kinders groot gemaak het, het sy ander werke gedoen, maar sy het later in haar lewe weer teruggekeer en sy het verder gestudeer in geriatrie. Sy het spesifieke graad daarin gekry en toe 'n geriatriese verpleging gedoen. So dit was my so 'n voorbeeld van iemand wat altyd geweet het wat sy wil doen en sy het dit gedoen en sy het oneindige bevrediging daaruit geput. Ek dink dit is my so vir almal. So ek besef eers later hoe gelukkig ek eintlik was dat ek in die eerste plek daai drang gevoel het, roeping en dat ek dit kon waarmaak. En die interessante ding is dat ek dink dit was nogal vir my 'n verrassende feit dat jy universiteit toe is met 'n beurs wat jy losgeskryf het met 3 gedigte. Ek was glad nie bewus daarvan nie. Ja, dis die een ding van my, want soos ek sukkel van mense as weet nou, ek het ons al enigiets op aarde geskryf, van ander romans, kortverhale, radiodramas, draaiboeke, jy weet, you name it, I've done it, omtrent die enigste ding wat mense, wat ek nog nie gepubliseer het nie, is 'n digbundel. En dit kom miskien met daai, omdat ek in my hoërskool daar begin dig het, sterk beïnvloed deur Antjie Krog en Breiten Breitenbach. Maar, jy weet, ek was die arme man se Antjie gewees. Ek sou nooit so goed soos sy kon dig nie. En ek dink ek was so geïntimideer op 'n jong ouderdom deur, want toe begin ek baie weier lees ander gedigte en so, deur hoe moeilik dit eintlik is om 'n gedig presies reg te skryf. Ek dink tot nou toe dis die heel moeilikste ding om te skryf, want omdat jy hoe minder woorde jy gebruik, hoe moeiliker is dit eintlik. Soms dink ek 'n baie goeie kinderboek, prenteboek kan vergelyk word met 'n baie goeie gedig. En ek weet as nou mense weet dat hulle oë gaan te wenkbrille gaan, jy dink 'n kinderboek is niks om te skryf nie. Maar hoe minder die woorde is, 'n regtig klassieke kinderboek is soos om 'n goeie gedig te skryf. Elke woord tel en jy moet goed daaroor dink en dan moet 'n ritme in wees en ja, so ek het 'n geweldige bewondering vir digters. En dis ongelukkig nie iets waaruit ek 'n lewe sou kon maak nie. Ek meen ek kan beswaarlik 'n lewe maak uit roman skryf en so. So digters is nou maar meestal mense wat 'n day job het en dan dig wanneer hulle tyd kry. Ja, en ek weet, ek ken toevallig iemand wat dig en hulle werk jare aan een gedig. Dis regtig 'n lang proses. Maar ek wil teruggaan na jou kinderjare, want jy skryf in die boek baie mooi daaroor, dat jy was nogal 'n bietjie van 'n beangste kind. En jy het so 'n bietjie obsessief kompulsiewe gewoontes gehad en so, en jy, ek wil hê jy met ons bietjie meer vertel van die Red Marita van te veel dinkveld tog. Ek sê nou dink vir iemand, sê ek vir iemand daarvan en toe sê ek per ongeluk Red Marita van te veel drinkveld tog. Nee, daai daar. Ja. Ek was 'n kind wat ek het kwale en skete gehad. Ek was skaam en ek was angstig en ek het definitief, ek skryf van my ouma Tina, my verskriklike neurotiese angstige ouma Tina wat dink ek deel van my tribe was, wat as ek vandag dink aan alles wat ek gehoor het van haar, het sy definitief kompulsief obsessiewe gedrag gehad. Maar dit het nie bestaan in daai dae nie. Mense het nie kon nie etikette opsit nie. In my tyd toe ek klein was ook nog nie eintlik nie, maar dit was so vreemd. Ek het sulke angsaanvalle gekry en nagmerries en tiks, ek nie kon asem kry nie en kuggies dat my ouers dink ek is sterwend aan een of ander longsiekte en jy weet, sulke soort van dinge dat ek is wel, my ouers het wel die revolusionêre ding gedoen in die jare 60 in die noordelike voorstede van Kaapstad om my na sielkundige toe te neem. Nou jy weet, ek het never mind 'n ander kind op die skoolgrond. Ek het nie 'n enkele mens geken wat in al in 'n sielkundige se spreekkamer was nie. So dis nou nie iets waaroor ek sou brag op die skoolgrond nie. Maar ek het gegaan vir 'n paar sessies en die wat al wat ek daarvan kon onthou is die sielkundige moes my ouers dit toe nou in leuke taal verduidelik het dat basies
ek moet, hulle moet my so moeg maak met buitemeerse activiteite en dinge wat my bezig hou, dat ek nie kans kry om te dink en angstig te raak en angstaanvallen te kry en so nie. En dit is toe nou hoe die Red Marita van te veel dinkveld toch in ons huis begin het. So ek het een fiets gekry vir my verjaardag, jy het een tweewiel fiets waarop ek moes leer rij, ek moet by balletklasse en voortrekkers en kinderkraans en swemlesse en jy weet, you name it, daar was elke middag iets gewees. Betek hier deesdae as ek sien hoe die kinders bezig gehou word, dan maak het my angstig, want ek dink kinders moet soms op die tyd kry om te speel, en nie al die bedrywighede nie. Maar vir my, ek het oorgenoeg, ek het amper te veel verbeelding gehad, en te veel tyd op my eie deurgenoem my verbeelding. So vir my was het waarskynlik goed geweest, 'n paar jaar van intense ingegooi saam met ander kinders, en dit het my vir 'n paar jaar in elk geval gered van te veel dink. Ek dink jou ouers was baie wys geweest. Op bladsy 98 skryf jy, maar nou is dit te laat. Weemoed, melankolie, wow, het deel van my geaardheid geword. Wil jy meer daarvan vertel? Is dit nog steeds deel van jou persoonlikheid dat jy melankolies voel? Ek weet, ek kry soms sulke melankoliese buie wat ek nie weet waar vandaan kom nie, en dit kom van my kinderjare af al, want ek soms net opstaan in so by. Ja, nee, dit is definitief. Ek skryf in die boek ook oor die verskil tussen soetsappigheid en melankolie, of sentimentaliteit en melankolie, wat ek iewers in my kinderjare begin besef het. Maar die eindelike ding het gekom met een versie wat my ma altyd vir my gesê het. Nou, hoekom sy dit gesê het, weet ek, daar gaan so, Wednesday's child is full of woe. Nou, of my ma vergeet dat ek nie op een woensdag gebore is, nie of sy die op mekaar geraak het, of wat, miskien is ek, nie weet, so iets, mens weet nie. Want ek het altyd gedog, ek is op een woensdag gebore, dwars in my lewe, omdat ek hierdie versie, as ek hartseer geraak het, op so'n bietjie melankolies, dan sou my ma nou so sê, Wednesday's child is full of woe. En toe, met een skok, nou die is op internet, kan jy ons nou al my nakke gaan kyk van jarige, ek dink letterlik, dis toe ek aan hierdie boek begin werk het, wat ek toe die al my nak gaan kyk van my geboortejaar, en ek sien, ek is op 6 Mei 58 was, een dinsdag. So, Tuesday's child is full of grace, toe sê ek nou vir myself, ek het die hele lewe van gracefulness gemis, ne? Ek kon nou baie eerder daarop geconcentreer het en vreeslik graceful geword het, en hier is ek nou altyd geglo, ek is hierdie melankoliese kind. So dit was amper soos om achter te kom, te laat in jou lewe dat jou ma en pa nie regtig jou ma en pa is nie, want toe is ek klaar, toe is melankolie soort van deel van my. Maar ja, dit is maar een verklaring, maar ek dink dit sou in elk geval, maak nie saak of my ma nou nooit vir my die versie gesê het nie, dit is maar deel van die feit dat ek 'n bietjie, dat ek skugter en skaam was en in boeke gelewe het en nie goed was in sport nie, die soort van kind dink ek wat meer van 'n binnenwêreld het, en dan, ja, melankolie is dikwels deel daarvan. Ek wonder baie keer of dit nie verband hou met mense liefde verlees nie, want allemaal wat ek ken wat van klein tyd af geweldige lesers was, het allemaal so'n bietjie van die melankolie in hulle persoonlikheid ingebou, en jy skryf baie in die boek oor boeke, oor jou liefde vir die woord, oor jou liefde vir lees, en dit is ook een raakpunt tussen jou en Mia, en die feit dat jylle soms dieselfde boeke lees, maar het anders benader. Ja, en in ander tale, dit was interessant, dat hoekom ek so blij is vir vertalings, want ek skryf bijvoorbeeld van Alice in Wonderland, wat sy op omtrent 8 jaar oud gelees in Frans, en dadelik verklaar dat is die wonderlikste boek in die wereld. Ek het dit in Afrikaans gelees eers, in André Brink se vertaling, maar ek is nie dadelik so smitten gewees nie, want dit was die tyd toe ek deur al die kinderboeke reeds in Bellville se biblioteek was en begin het om groot mensboeke te lees, en soetsappige snert basis, sou ek vandag sê, maar dit is die boeke wat weer eens, ek sê ook daar, ek sal vandag nooit my neus optrek
vir die boeke wat ander mense lees nie. Ons begin allemaal iewers. Party mense hou hulle hele lewe kry soveel vreugde uit 'n sekere soort van 'n vreeslike soet liefdesverhaal dat hulle altyd daar by wil bly. En fine, solank jy lees. Ek het van daar af waar ek verder en verder gaan. Ja, maar dit is hoekom ek nie toe al besef het dat Lewis Carroll se Alice in Wonderland eintlik 'n ongelooflike boek is nie. Mia het vroeër as ek besef, en sy het meer leeservaring gehad. Ons het al twee vaagweg bewus geword van Camus, die Franse filosoof, op die ouderdom van 16. Maar weer eens, ek het my dagboek begin op die ouderdom van 16 met 'n sinnetjie oor the benign indifference of the universe, wat ek geskryf het Camus en dan in hakkies uit die fliek Jeremy. Nou, ek het nie The Stranger, die buitenstaander van Camus gelees, en ek het beswaarlik geweet, daai sinnetjie kom daai. Ek het 'n fliek gesien, 'n tienerfliek, van twee mense in 'n kunstskool wat op mekaar verlief raak, en dit het my daai sinnetjie laat gebruik. Mia op 16 het op ons buurdorp die boek opgetel, gevra, ma, waaroor gaan dit? So by a jumble sale, jy weet so, wit olifant verkoop, by opgetel, sê, ma, waaroor gaan dit? En hoe sê jy nou vir 'n 16-jarige kind, vertel jy, waaroor gaan Camus? Die buitenstaande, let gaan, sê, ek sê toe nou wil, dit gaan wat dood, en die ma, en die seun, en so aan. En sy het begin lees, ek sê toe, ma, sy sê toe, dit is filosofie, en bla, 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 en sy sê toe, ma, sy is nieuwsgierig. Ek sê, ma, vat het, koop het, want het kost €2. En sy het gelees, sy het daar ingeduik in hy boek, sy het weer en weer gelees, dat het een van haar uitstaan boeken in haar leven geword. En ek onthou, sy het my gesê, na sy die eerste keer klas, ek verstaan nie eintlik alles nie, maar ek is mal daaroor. So, dis daai ding ook van kuns en letterkunde, wat jy nie altyd alles hoef te verstaan nie. Baie keer met gedigte werk het maar so, dit tref jou iewers. Iewers, dit tref jou net so, of skilderye, jy weet nie eintlik hoekom nie, jy kan nie verklaar nie, jy weet nie precies wat gaan aan in die skilderye nie, maar dit tref jou iewers in jou hart. Inderdaad, ek dink baie kuns is vir my is dit so, en baie keer as ek iets lees, vooral poesie, ek voel soms geïntimideer deur poesie, want ek verstaan dit nie altyd, Marie, maar ek kry 'n gevoel daaroor. Marita, iets wat ons generasie baie gemeen het, is daai ding van die sonde van die vaders. En ek weet, dit is 'n baie sensitiewe onderwerp, maar jy skryf op 'n verskriklike mooi manier daaroor in die boek. En ek dink dit is, jou vorige roman Grensgeval is ook 'n manier gewees van om die verlede 'n bietjie los te skryf. En ek dink natuurlik dit is die plig van kontemporêre skrywers om die geskiedenis, die kontemporêre geskiedenis vir lesers los te skryf. Ek weet jy skryf ook in die boek daaroor dat een van die redes waarom jy oor hierdie goed skryf is omdat jy voel dit is 'n tipe van 'n verantwoording wat jy doen aan die volgende geslag. Wil jy meer daaroor sê? Ja, ja, dit is nou, ek is nie precies seker van die vraag nie, verantwoording wat ek doen as skrywer of as ma, hoe bedoel jy? No. Ek dink waar jy skryf oor die sonde van die vaders, die feit dat jy skryf oor die sonde van die vaders as 'n manier om dit te verduidelik aan die volgende generasie. Ek verstaan. Ja, ek wil hê ons moenie wegskram van ons verlede nie. Ons moet ook ons wat daar was, ons moet dit in die oë kyk, die slegte dele daarvan ook. En ons moet kan sê, ja, my klein wêreldjie was verskriklik wit en Afrikaans, en ek moet kan kyk daarna, en ek moet kan kyk na die verskynsel van bediende kamers, van mense wat in buitekamers geleef het, en nie saam met die gesin geëet het, of kerk toe gegaan het, of strand toe gaan, of enige ding, want dit is dinge wat onverstaanbaar is vir my Franse kind, en ek dink miskien selfs vir baie kinders, hedendaagse kinders in Suid-Afrika, so ons moet na daai dinge kyk, ons moet dit kan erken, sonder verontskuldiging, sonder om op ons perkie te spring en sê, ja, en ons ouers, en ons grootouers, en die mense vir wie ons lief is, se aandadigheid, maar aan apartheid bijvoorbeeld, maar ons kan nie
die verlede oordeel met die maatstaven van vandag nie. Dit hoop ek, kry ek deur. Daar was, as ons teruggaan na die verlede, sonder om mense te verontskuldig, moet jy hulle in hulle tydperk sit. As jy kyk na, ek sê iewers ook in die boek, as jy kyk na al die groot historiese helde van die antieke tyd af, as jy hulle van, volgens vandagse maatstaven oordeel, die jy weet die antieke Romeine, hulle was slawe eienaars gewees, hulle, of hulle was, party van hulle was pedofiele gewees, hulle was, jy weet, hulle het verskillende vroue gehad, hulle het die kinders geslaan, hulle was rassiste, of hulle was, jy weet, kolonialiste, daar was so baie dinge wat hulle gedoen het, wat in vandag, in ons oor vandag, net eenvoudig onvergeeflik is, maar dit was die tyd waarin hulle geleef het, so op dieselfde manier, wat ons generasie, waarskynlik oor 50 jaar, geoordeel gaan word vir dinge wat ons miskien vandag nie eers besef ons doen verkeerd nie. Ek dink ons op ons is hoe woke. Jy weet, ek skryf daarin van al die plastiek tandeborstels wat ek al in my lewe weggegooi het, ter duisende tandeborstels en die feit dat al die vliegtuie waarin ek gevlieg het om my lugruimte te besoedel. Jy weet, al die weggooi dinge. Al die, dit is hoe ons groot geword het. Dit is nie gesien as 'n sonde of dat jy besig is om die aardbol te vernietig nie. Dit gaan, ek dink ons gaan die nageslag gaan na ons kyk en dink, kyk wat jy gedoen. Maar hopelik sal my nageslag, probeer ek my dogter sê en verleesers, nie eendag vir my net volgens daai maatstawwe oordeel nie. Hopelik sal hulle kyk na my, in my tyd, na allemaal van ons, in die tyd waarin ons gelewe het. Jy skryf dit baie mooi in die boek, ek moet jou rarig een pleintje gee daarvoor, maar het al jy het nou vinnig geraak aan geskiedskrywing, nou die interessante ding is, oor geskiedskrywing is dat geskiedskrywing in meeste gevalle eindelijk deur mans gedoen word, en, vooral as jy teruggaan in die geskiedenis, en jy is een feminist, jy raak ook aan feminisme in die boek, waaroor ek baie dankbaar is. Ja, op een verskoning maak vir die woord. Ja, en ek meen dit is wat dit is. Wat daai die ding van die een wat die pen in die hand het, het die mag om te skryf oor die geskiedenis. Dit bring my by, want jy is 'n skrywer en dit is 'n aktuele debat wat daar buite is. Dit bring my by daai ding van cultural appropriation, van wie mag wie se stories skryf? Wat is jou siening daaroor? Wat ek weer ook in die boek ook daaroor skryf, so ek hoop mense sal dit lees, want is moeilik om dit nou so kort op te som, want is so genuanceerd, maar ja, weer eens, as jy nou dink, hoe kan ek dit nou kortlik sê, Shakespeare, wat ons nou net oorgebad, ons so bewonder, as jy kyk na al die cultural appropriation wat Shakespeare gedoen het, hy moes homself indink in die oor van 'n Joodse man in Venesië, van 'n jong 14-jarige tienermeisie en 'n jong seun in Romeo en Juliet. So verskeie van sy goed moes hy altyd, en dit was wel kulturele appropriasie gewees, want hy was, meisies was definitief nie die dominante groep nie. Kulturele appropriasie gebeur as 'n meer dominante groep iets van 'n ander groep vat. So, dis onmoontlik om te skryf, om fiksie te skryf, sonder 'n vorm van kulturele appropriasie. Ons kan nie daarvan wegkom nie, maar terselfdertyd verstaan ek die seerkry en die verontwaardiging en die woede van mense wat baie lank nie kon skryf nie, en nou voel, hier kom die wit mense en hulle vertel ons stories. So, my hoop daarvoor, my innigste hoop wat ek uitspreek, en ek probeer het in die boekie meer verduidelik, is dat ons oor 50 jaar, hoopelik gauwer, maar op die langste 50 jaar, miskien hoopelik binnen die volgende paar jaar, want het begin al meer gebeur, soveel fantastiese, swart en Asiatiese of Suid-Amerikaanse, Latyns-Amerikaanse skrywers sal hê, wat soveel fantastiese stories vertel, want is besig om te gebeur, dat het nie meer nodig gaan wees, dat enig iemand bedreig voel daarin. En ek vergelyk dit met wat gebeur het met vroue skrywers. Want vroue was 'n gedomineerde groep gewees, tot baie onlangs eindelik, het was al bitter min vroue wat kon skryf, die afgelope 100, miskien 150 jaar, wat vroue begin skryf. En nou is daar
fantastische vrouwen schrijvers. Maar dank die hemel, niemand het nog gezegd, mans mag nou nie vrouwen stories vertellen. Want ik meen, dit zou toch die uiteinde wees als rarig cultural appropriation, dan mag net vrouwen stories vertellen, net mans mag hulle stories vertellen. En dit is toch, en dan praat jy nie eers van al die ander genders, issues en so nie. So nee, ek dink, ek hoop, dat ons net daar oor kan kom, dat daar genoeg gepubliseer word, en daar is genoeg goeie skrywers, dat ons nie meer bedreigd oor kan word. Dat ek, as wit vrou, ook die story kan vertel, miskien van een swart man, sonder om skuldig te voel daar oor. Sonder om te voel, ek vertel iemand anders story, want die stories word ook vertel, deur die regte mense. Die regte mense. Ek moet sê vir my persoonlike opinie daaroor is vanuit 'n boekeredakteur en ook 'n leser se oogpunt is dat vir my is dit beter as daar 'n storie vertel word want dit is 'n bewusmaking. Andersins sou daar soveel goed net in die niet verdwyn het. Dit sou net nooit na vore gekom het as iemand nie die moed gehad het om daai storie te vertel nie. Ongeag watter ras, watter seks, watter nationaliteit of wat ook al. So ek voel, ja, ek, my hoop is saam met jou hoop vir daai ene. Ja, jy weet, en ek dink ek noem ook spesifiek daar soos van die klassieke letterkunde van die wêreld oor vroue is geskryf deur mans in 'n tydperk toe vroue nog hulle eie stories kon vertel nie, soos Madame Bovary deur Flaubert, Anna Karenina deur Tolstoy. Jy, daai, dis mans vir hy stories stel, maar daar was nie genoeg vroue om het te doen nie. Net so. Ek wil jou nou ook vra, want jy skryf hier oor in die boek, jy is so een welbekende skrywer, en jy is regtig 'n bekroonde skrywer, jy het al pryse gewen, en jou boeke word wyd, wyd, wyd gelees. Toch skryf jy in die boek, dat jy is 'n onseker ervare skrywer. Waarom daai bietjie onsekerheid, daai bietjie ontoereikendheid wat jy so voel oor jou eie skrywer. Waar kom dit vandaan? Dis nie bietjie nie, dis baie. Ek dink dit kom gedeeltelik daarvan, omdat daar soveel skrywers is in die wêreldletterkunde wat ek so geweldig bewonder dat ek net voel, jy weet, ek kan only kiss their feet. Dit is daai ding van Susan Sontag wat sê enige skrywer is a reader gone berserk. Dit is hoekom die meeste van ons begin skryf, omdat daar ander skrywers is wat ons bewonder. En dan weet jy hoe kan jy ooit naby hulle kom? So dis daarmee te doen. Dit is ook te doen met die onsekerheid van skryf. Jy weet jy is net so goed as jou laaste boek. Jy weet, elke keer lee jouself daar, gaan lee daar, soos jy lee daar op die grond, laat mense jou met die sweep kan slaan. Die kritiek kan genadeloos wees. So, dis al die dinge wat die onsekerheid, wat bydra tot onsekerheid met elke boek. Soos jy aangaan, word het nie makkeliker nie. Ek onthou ook, ek het dit in die stadium vir André Pebrink gevra baie jare gelede, wanneer word het makkeliker, ek so jong beginner skrywer was, en hy het vir my gesê, nee, dit gaan net moeiliker word. En ek het nie dadelik verstaan wat hy bedoel nie, maar dan deur die jare precies verstaan wat hy bedoel, want die eise wat jy aan jouself stel, raak hoor, en ander mense verwag ook albeer van jou. So, daai onsekerheid gaan altyd al wees met elke boek, en dit is iets wat mens eindelijk kan gebruik. Ek is nou, en ek is glad nie meer, en trouwens, ek so sê, ek want trouw skrywers dat nie onzeker is nie. Ek so sê, as enigste wat jy dink, hy is die kat se snor, dan is hy waarschijnlijk nie een goeie skrywer nie, want jy moet, die onzekerheid is soos adrenaline, wat die acteur nodig het, om op een verhoog te wees. Jy moet om jouself uit te daag, om beter te wees. Marita, jy skryf ook, jy gebruik baie mooie beeldspraak om jou lewe te beskryf. Dit is soos 'n koordanser wat op 'n touw loop. Daai is vir my so 'n treffende beeld, want dit is daai ding van alles in die lewe moet eintlik in balans wees. Ek wil hê ons moet ter afsluiting, want jy's 'n verskriklike reisiger, jy's 'n wêreldreisiger en jy is verslaaf van reis en jy skryf in die boek ook daar dat jy een van die goed wat jy graag doen is jy stuur poskaarte van onbekende bestemmings al waar jy ook al is na geliefdes en na vriende en wat ook al. So ek wil hê ons moet oor daai liefde van jou vir reis 'n bietjie praat en waar dit vandaan kom.
Ek dink dit het begin, en dit skryf ek nou in 'n baie lang brief my dogter vermoed. Dit begin by 'n dik stel blou boeke in die biblioteek van Bellville met die titels Kinders van die Wêreld. En snaaks hoe baie mense van my ouderdom die afgelope ruk vir my gesê het, maar daai boeke het op hulle ook 'n groot indruk gemaak. Dit was 8 boeke, dink ek, in die reeks gewees, en dit het so elke keer as ek vandag as ek kyk, is ek 'n lelike swart en wit prentjies, van verskillende lande, nie alfabetiese volgorde nie, en dan ook stories spesifiek, net so hoe die mense lewe, en dan ook 'n bietjie stories uit daai lande uit. Vir my was dit, in daai tyd, was dit soos sprookies gewees, want ons was so afgesonder in Suid-Afrika, ek het nooit ergens heen gereis nie, ons het nie televisie gehad nie, daai wat daar in daai boek gebeur het my oopgemaak vir kinders in ander lande, Vietnam, Mexico, Amerika, en dan denk ek, maar hulle is eintlik nes ek, hulle is heeltemal anders, maar hulle is nes ek, dis die soort van saaitjie van daai, en die nuuskierigheid van, dit sal van ander plekke sien en mense wat anders maar dieselfde is leer ken. Dink ek het daar begin en ek dink ook waarskynlik my lus om 'n journalist te word het daar begin, want ek het geweet ek wil iets doen wat met skryf te doen het en journalistiek sou 'n goeie manier wees om by stories skryf uit te kom. En ja, en toe het ek nooit in my skooljare gereis nie, ek nooit in 'n vliegtuig geklim voor ek 18 jaar oud was nie, maar toe ek uiteindelik begin reis na universiteit, toe ek nou die eerste keer vir my groot trip oor see is, waar ek gespaar het voor, en met 'n rugsak deur Europa gereis het, en vir die eerste keer in my lewe in 'n kunstmuseum gekom het, vir die eerste keer 'n fliek gesien het met 'n kaalvrou se borste, en al die goeders wat ek net helemaal van wat net weg was, uit my lewe uit, toe is dit soos 'n klein vlammetjie wat aangesteek is. Ek dink baie reisigers vind dit. Mense wat eers later in hulle lewe begin reis, as jy gelukkig genoeg is en jy kry die regte reis op die regte oomblik, dan word jy regte boek op, dan wil jy weer reis. Ja, so dit het so met my gebeur en ek het dit net. Dis iets wat 'n groot vreugde in my lewe is en is daai altyd daai Fernweh wat die Duitsers dit noem, die weemoed vir die verte. Teenoor heimwee, wat die weemoed vir die thuiste is. En ek is op 'n koordans altyd tussen die twee, want ek woon baie ver van my geboorteland en ek kom vandaan af, so ek het altyd 'n heimwee aan my, en ek terselfdertyd wil ek altyd ander plekke leer ken, so ek dans op baie koord tussen die fernwee en die heimwee. Marita, verskriklik dankie. Ek wens vir jou geweldig baie reise toe, wanneer ons eendag weer mag reis. Weer kan reis, ja. En dan natuurlik my grootste hoop is dat jy aan die volgende aflewering van jou biografie gaan beginne werk. Ek hoor dit nou al hoe meer, so ek sal moet begin 'n plan maak, nee. Jy sal maar moet. Baie, baie dankie. Dit was regtig 'n voorreg om met jou te gesels. Ek hoop hierdie boek kry vlerke. Dit is 'n uitsonderlike boek. Ek het geweldig lekker daaraan gelees. Ek wens jou net al die beste, die mooiste en gesondheid toe. Gesondheid is die belangrikste nou, nee. Baie dankie. Baie, baie dankie julle twee. Marita, mag ek sê op jou boek? Soos Phyllis gesê het, ek hoop hy kry vlerke, en jy het nou die hele tyd gesien, hoe lyk die boek se omslag, jy het graffiti gesien, en as jy hom nou nog nie gekoop het nie, is hierdie nou geen verskoning nie. Jy gaan nou online www.graffitiboeke.co.za en gooi hom in die mandjie, want ek wil hê die einde van volgende maand gaan ons nommer 1 daarbo wees, Marita. Baie, baie dankie julle twee. Dit was 'n groot voorreg om julle saam met graffiti hier by ons te hê. Baie, baie dankie. Dankie vir jou, Liam. En vir alles wat jy vir boeke doen. Dis my voorreg en ons gaan so voort. Baie dankie. Dankie dat julle saam met ons gekuier het en ek hoop ons sien julle binnekort weer. Lekker aan. Totsiens.